baie bekwaam is om werk te doen, is ons nuwe Hooggeregshof regter. Ons het vir die eerste keer in die geskiedenis 'n vroue Hooggeregshofregter. Permanente vroue Hooggeregshof regter. Ja, Essie Shimming-Chase. Ek gesels gereeld daaroor. Ek was vir 'n baie baie kort tydjie was ek 'n legal secretary gewees. O. Ja, en sy is, en ek weet nie of ek dit eintlik mag sê nie. Dis een van daai opinies wat jy eintlik vir jouself moet hou, maar by ver een van my gunsteling regters, ongelooflike regverdige vrou en ongelooflike ervare regter. Ja, ja. So ek is baie baie opgewonde vir haar en kyk, ons weet in die Hoërhof het ons die meerderheid vroue regters, maar opgewonde om te sien dat dit in die Hooggeregshof is en iets waaroor hulle baie gepraat het toe hulle haar ingesweer het, was dat die regters van Namibië moet vir al die mense staan. Daar moet representation, ekskuus vir die Engelse woord, verteenwoordiging wees vir almal, of jy nou vrou is, jonk is, oud is. So ek is ongelooflik bly vir haar en ek kan nie wag om te sien wat sy beteken vir ons Hooggeregshof in daai posisie nie. Ja, en sy is beslis 'n baanbreker. Ons hoop maar nou dat hy baan nou oop is en ons meer vroue op die regsbank sal sien. Ja.